Geliefdes, ons begin vanoggend met iets niets, en dit mag dalk een bietjie tyd vat, maar ek vra u geduld met my. Vir die laerskoolkinders, dit wil nou sê, voorskool tot graad 7, as die prentjie op 'n Sondag opkom, dan beteken dit een ding, chaos. Nee, ek speel. Dan nooi ek julle om hier voor by my te kom staan op die verhoog, dan ga ek so bietjie met julle gesels, en daar is ook vir julle dan 'n beloning. So, ek wil gou vra al die voorskoolse kinders, kom, staan gee voor met my by verhoog. En jylle mag maar vannacht wees. Maar moet net nie val nie, hoor. Kom, staan gee voor met my, ek jylle onderkry. Hier voor my, hier so. En nou is dit, jylle moet nie skaam wees, anders te gaan jy uitmis. Dis een waarskuwing. Al die voorskolers, al die laerskoolkinders, die tieners, jylle mis uit, jylle slaat uit. Ons sê, jylle is nogals vinnig hoor. Ek wil net vir die ouers sê, en vir die volwassenes sê, as die kinders hier voorstaan, is die kerk die helfte leer. So ons kan trots wees. Tevi, is daar rede ook om die skerm af is? O, ok, sta jy gegaan weg. Dis nou een blonde oomblik, as daar nou nog een was nie hoor. Goed, dat is hy, ons my al die prentjie kan sien. Ok, jylle gaan my raakje sien, maar jylle gaan my hoor. Aan wat laat denk jy die prentjie jylle? Hoor nou die ouwers help ook klaar. David en Goliath, goed, nou wil ek gou vra, kan ek jou vrou of my vrou toekom, asseblief? Van die kans laf sien, is baie mens in die kerk in kom. Goed, en jylle die sienkie, ek wil vra, jy moet ook gegooi kom. Goed, staan jylle gegooi, daai kant toe nog een bykie. Daar sê, sal jy gou langsom kom staan. Goed, ok, om het in perspektief vir julle te sit, ok, ons gaan nou dat hulle daai kant staan, dat julle kan sien, ok, dis Goliath, en dis klein David, goed, sê vir my, as jy vir die oom kyk, nee, hoe voel jy, huh? Is dit makkelijk om vir die oom te kyk, Dit lyk jy so nie, nee, goed, en as ek nou vir jou gesê, jy moet in die oom beklei vanoggend, nie so makkelijk nie. As sy, goed, dankie, ek of jy gaan sit. Ok, maats, as ons kyk na David en Goliath, nee, en ons kyk na die prentjie, dan maak het ons bang. Ons is nie altyd gereed vir dit nie, nee. En in die begin van die jaar, dan lyk al klomp goed tussen ons leven soos 'n Goliath. En ons word bang, en ons weet nie wat om te maak nie. Maar wat kom leer David ons? Hy was klein gewees, ja, maar wat kom leer David ons? Onthou die Israelite, die volk Israel, nee, het bang geword en hy het geskrik vir die groot Goliath. Maar David het die een keer gewys, hy is bang nie. En daar is een groot rede daarvoor. Hy het vertrou op die Here. Hy het geweet die Here is aan sy kant. Goliath kan maar kom, hy staan nie 'n kans nie. Nee, want God is aan sy kant. So ek wil nou vir jou sê, hierdie nuwe jaar, dalk is die skool, dalk is dit 'n nuwe graad, 'n nuwe juffrou, nee, wat vir ons nou voel, oe, hier is een Goliath, en ek weet nie om vir hom aan te vat nie. Nee, soos hierdie groot oom. Nee, ons voel skaam, en ons voel, ek sien gereed daarvoor nie. Maar dan onthou ons, ons vertrou die Here. Ok, so as jylle bang word, want iets is te groot, en jylle weet nie wat hanteer nie, gaan vraag vir mama en papa om saam met jou te bid. Gaan raakstel en vraag vir die Here, Here, gee my krag, wees by my, en vat die bang, hierdie moeilike gevoel wat ek op my hart het, vat het vir my al weg, want ek weet, jy is by my. Nee, hy stap saam met ons. Ons is nie alleen nie. Ga jy dit onthou? Goed. Nou, ek het vir julle gesê, nou, ek gaan vir julle vra, dit is nou nog vreemd, so ek weet al die laerskoolkinders is hier nie. So as jy weet, een maatjie sit daar bo waar, of onder waar jy is, dan moet jy vir my sweetie vat. Ok. Goed. Julle kan vir julle elkeen een sweetie by my kom vat. Ek hoop ons het genoeg sweeties. Jy nie ken, dan kan julle weer gaan sit by mama en papa, hoor. Is reg.
ek reël net met die gemeente, hierdie suigstukkies mag hulle in eredienst eet, maar pa moet asseblief nie raas nie, hulle is nie papiere rondgooi nie, maar hulle mag het nou eet. Asseblief.